my hande het. Goeiemôre, pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening vanoggend weer hier by julle. Ek wil baie graag met julle vanoggend weer oor die gedeelte wat ons so goed ken, die saaier, wil ek met julle praat. Want ek dink ons lees baie keer te vinnig oor goed en ek dink dan mis ons uit wat die Here eintlik vir ons wil sê. Amen. Alright, goed. Kom ek lees vir ons. Matteus 13, die gelykenis van die saaier. En op daardie dag het Jesus uit die huis uitgegaan en by die see gaan sit, en 'n groot menigte het by hom vergader, sodat hy in 'n skuit geklim het, en gaan sit het. En die hele skare het op die strand gestaan. En hy het baie dinge, deur baie gelykenisse tot hulle gespreek en gesê, byvoorbeeld, 'n saaier het uitgegaan om te saai. En terwyl hy saai, val 'n deel langs die pad, en die voëls het gekom en dit opgeëet. En 'n ander deel het op rotsagtige gedeelte geval, en waar daar nie baie grond was nie, en dadelik het dit opgekom, omdat daar geen diepte van grond was nie. Maar toe die son opgaan, is dit verskroei, omdat dit geen wortel gehad het nie. Het dit verdroog. En 'n ander deel het in die dorings geval, en die dorings het opgekom en dit verstrik. En 'n ander deel het in goeie grond geval en vrug opgelewer. Die ander 30voudig, die een 100voudig, die een 60voudig. Dan sê hy, wie ore het om te hoor, laat hom hoor. Ek gaan net tot daar lees vir ons uit hierdie gedeelte. Julle, ek wil gou vir julle vra, hoeveel waarde het die woord van God in jou lewe? En julle weet, hierdie saaier wat uitgegaan het om te saai, dis predikers, dis profete, dis manne van God, dit is vroue wat die salwing van die Heilige Gees op hulle dra, en hulle kom by iemand verby, en die Heilige Gees druk 'n woord op hulle hart, en hulle spreek daai woord tot hulle. Nou net die feit dat die Heilige Gees op daai persoon se hart 'n woord gedruk het, en daai persoon spreek die woord, beteken hierdie saad het soveel waarde. Maar weet jy wat kan ek en jy doen? Ons kan doen soos wat dit gedoen het, om langs die pad te val. Nee, dit is, jy hoor die woord, maar jy stof hom so af, en daar gaan jy, en jy steur jou nie verder aan die woord nie, en die voëls het gekom en die saad opgepik, en daar sal niks van daai woord in jou lewe kom nie. Maar moenie dink, hy is nie deur God na jou toe gestuur nie. Julle, ek wil sommer vooraf vir julle sê, dit's 'n hartskeuse. Die harde grond het nou niks met dit eintlik te doen nie. Dis die toestand van jou hart, die harde grond. Of jy 'n woord net sal afskit. Nee, so ek kom vandag om vir jou te sê, nee, moenie woord afskit sommer net, as dit van die Here afkom vir jou nie. Amen. Dan die volgende een wat hy sê is, nee, daar het 'n ander deel op rotsagtige plekke geval, en daar was nie baie grond nie, en dadelik het dit opgekom, omdat daar geen diepte van grond was nie. So hierdie een is weer, iemand bring vir ons woord, en ons gryp dit met blydskap, en daar gaan ons hardloop met hierdie woord. Nee, ons het dit nie oordink nie, ons het dit nie diep in ons hart geberg nie, sien nie waar kom die keuse. Het gaan nie oor die gelykenis van dit op rotsag, dit is 'n toestand van hart, en jy kan kies dat jou hartstoestand die vrugbare grond is. Dit hang af wat maak jy met die woord, julle. En dan hardloop jy met hierdie woord, en dan oor 'n tyd dan laat gaan jy dit net, en jy gaan nie verder met dit nie. Ek wil vandag vir julle sê, dis uiters belangrik, as die Heilige Gees se woord na jou toe stuur, toets jou hart en kyk na jou hart, dat jy gereed is om hierdie woord te kan ontvang. Want geen woord wat van God kom, is nutteloos nie. Maak nie saak op wat se grond dit geval het nie. En jy kan kies wat jy met daai woord wil maak. Amen. Dan die volgende gedeelte, sê hy, en daar het 'n ander deel in die dorings geval, en die dorings het opgekom en dit verstrik. So hierdie saad het in goeie grond geval, julle, en dit het opgekom, want die grond was goed. Maar net soos wat dit is, het daar dorings ook opgekom. En soos dit nodig is vir 'n boer om die dorings uit te trek, en dit om die plant skoon te hou, dat hy mooi kan groei, julle is dit nodig vir my en jou, om dit wat die woord in ons te wil verstrik.
Nou, as jy verder hier in hierdie gedeelte lees, dan sê hy, die dorings is die rykdomme en die verleidinge en die begeerlikhede van hierdie wêreld. En baie keer gebeur dit met my en jou. Ons is kinders van God, ons het wedergebore geraak, ons harte vir die Here gegee, maar soos wat ons met ons pad aangaan, dan begin daar byvoorbeeld iets jou pad kom wat jy baie geld mee kan maak. En nou raak jy so gedrewe vir dit, dat daai verleiding van die rykdom begin in jou lewe opspring. En raai wat doen hy met die kosbare woord van God wat jy ontvang het? Hy maak soos wat dorings met 'n plant maak. Hy draai hom om en hy verstrik hom en hy verwrig hom. Nee, sodat die woord nie kan doen wat hy moet doen in jou lewe nie. Weereens is 'n hartskeuse. Ek en jy moet kies. Ek en jy moet kies dat die woord van God altyd die belangrikste sal bly. Julle in die werk wat die Here in ons gedoen het, en dat niks sal kom en kom verstrik, nee, en wil kom wegneem wat die Here vir ons gegee het nie, want dit is kosbaar. Amen. Amen. So, dit is hoe ver ek wil gaan. Ek wil vandag vir julle sê, kies die saad wat in die goeie grond geval het. Julle hou dit naby aan jou. Julle laat dit met liefde in jou hart geplant word. Pas dit op. En as jy in jou lewe sien, dan kom goed, wat soos wat die dorings is en dit wil kom verstrik. Trek hy goed uit. Julle hou styf vas aan die woord van God. Bly in die liefde, bly in heiligmaking. Julle bly in jou God soeke. Hierdie wêreld het soveel verleidinge. Moet nie laat dit jou vasgryp en dan uiteindelik kom om dit wat goed is in jou kom verstrik en jy verloor dit dalk nie. Amen. Kom ons maak ons oë toe. Ek wil graag vir ons 'n gebed doen. Vader, ons kom na U in die naam van Jesus Christus, U Seun. Here, my God, helper, help ons. Help ons dat ons harte sal reghou, Here, dat U woord diep in ons in kan gaan, Here. Ons harte kan aanraak, ons harte kan omkeer, Here. Ons harte kan penetreer, Here. O, Here, dat ons altyd deur in U liefde en deur U Gees U bo alles sal sit, Here, en soekend tot U sal bly. Vader, help ons om goeie vrug te dra totdat Jesus op die wolke weer kom. Ons dank U en ons ontvang dit, Vader, in Jesus Christus se naam. Amen. Amen, liefde, seëning, groete, Pastoor Juan. As jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry, as jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk, dan registreer hy jou by ons kanaal en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.